'n Mistige begin aan jou Woensdagoggend vir dele van Suid-Afrika. So onthou om jou hoofligte aan te skakel en 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou te hou. Maar hoe lyk die res van jou dag? Kom ons kyk gou. Voor die volgende koufront wat eers teen Donderdag die Wes-Kaap sal bereik, gaan dit 'n rustige en mistige Woensdagoggend bly in die Wes-Kaap. Digte mis ook in die Oeverstrand, dele van die Karoo, die Oos-Kaap en miskolle daar in KwaZulu-Natal en dele van Mpumalanga en die Laagveld. Maar dan later gaan dit 'n meestal droë en rustige dag wees vir Suid-Afrika. Ons het net 'n hoogdrukstelsel wat meestal ligte reën by inbring vir die noordelike kus van KwaZulu-Natal en 'n motreën en wolke wat sal versprei langs die oostelike plateaurand. Ligte winde die oggend is die rede vir die mistige toestande oor Suid-Afrika. Heel wat later gaan 'n noordoostewind optel langs die ooskus en ook matig waai hier in dele van Namakwa-land wat bergwindtoestande gaan veroorsaak vir die Namakwa en die Weskus, waar dit bo gemiddeld warm tot baie warm gaan wees vir die tyd van die jaar. Kyk net, Vredendal gaan na 'n mistige oggend 'n maksimum van 28 bereik, 26 in Clan William. Digte mis lê hier oor die Weskus en dit sal weer versprei oor dele van Kaapstad. Dit sluit in die Oeverstrand, Bredasdorp, dele van die Karoo en dit sluit in 'n miskolle hier oor die suide van Suid-Afrika. So asseblief ry maar net versigtig en hou 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou en skakel jou hoofligte aan, veral vroeg die oggend. En dan ook miskolle die oggend in dele van die Oos-Kaap na 'n yskoue oggend aan Aliwal Noord, later 19 grade. Dit raak gemaklik al langs die kus, maar 'n bietjie van 'n windjie wat optel tussen Port St Johns en Oos-London die middag. Heel wat wolke en miskolle die oggend in dele van KwaZulu-Natal. Daar is 'n 10% kans vir 'n ligte reën by hier en daar, maar meeste van die ligte reën gaan val oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. En dan is dit ook meestal bewolk die oggend met miskolle in dele van Mpumalanga, bewolk daar in die Laagveld met net so 21 in Bombela. En dan gaan daai misreentjie daar versprei al langs die oostelike plateaurand. Hy gaan meestal val oor die berge in die omgewing van Thohoyandou en Tzaneen. En later gaan die wind ook optel oor die noorde en in die omgewing van Lephalale. In Noordwes is dit 'n koue begin aan jou Woensdagoggend. Later gaan dit 'n meestal sonskyn en gemaklike Woensdagmiddag wees. En dan gaan daai noordooste wind die middag bergwindtoestande veroorsaak vir die Namakwa-kus met die kook wat styg tot 29 in Alexanderbaai. Die teenoorgestelde hier in die suide, dis ysig koud die oggend in Sutherland, later temperature onder 20 en ook miskolle die oggend in dele van die Vrystaat en dan in die middag maksimum temperature onder 20 grade. In Gauteng is dit ook koud die oggend met net 5 in Vereniging en teen die middag sit gemaklik teen tye met temperature so net rondom 20. Ons beweeg na ons buurland toe en is mistig die oggend in Lüderitz, ysig koud in Mariental, later gemaklike middag met darm 25, asook in Windhoek rondom 30 in die omgewing van Oshakati. Voor 'n koue front Donderdag gaan 'n noord-noordweswind begin sterk waai in Kaapstad en daai selfde noordewind gaan optel oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika en dan gaan daai front teen laatmiddag die Wes-Kaap tref met 'n reënbuie. Hy word vinnig gejaag deur 'n tweede front. So vroeg Vrydagoggend is swaar reënbuie moontlik hier oor die suidweste, maar hy gaan vinnig verswak en die tweede een gaan ook op maar net gly oor die suide en ligte reënbuie bring deur die loop van Vrydag. Dit is heel wat kouer hier in die suidweste en maar warmer daar in die verre noordooste, veral die Kruger Nasionale Park met temperature naby aan 30 grade Vrydag. Dis al van my af, onweerig mooi weer. Geniet jou dag.